Zijn we best? Zijn aan? Zijn, ik kom mij. Hallo? Zijn nou reg. Goeiemorgen allemaal. Baie welkom bij hierdie eredienst. Dit raak so stelselmatig, een bykie warmer. Het is, was maar cool vanochtend. En ek sien, partij het van my gesê, hulle soek hulle kombersie. So dit is nodig, is winter. Maar daar is daarom kussinkies, as jy nou nie 'n kombers het nie en regtig kan kry. Daar is kussinkies al voor, as 'n krat, so as jy ook nie is by ons, jy kan vir jou ene vat. Dit is nie iemand se nie. Party hou hulle kussinkies al waar hulle sit, maar die in die krat kan jy maar vir jou vat. Maar baie welkom hierso by ons, baie welkom aan die inwoners van Huis Louisa Meiburg. Hulle kyk ook na die eredienst en ook welkom aan allemaal wat rechtstreeks inskakel. Maar julle hier vanoggend, baie welkom. Ons praat maar nie oor die springbokke nie, hulle het ons teleurgestel, so ons los dit maar. Dit was nie mooi nie. Gelukkig op my verjaarsdag het hulle gewen, toe het hulle opgedaag. Maar hulle het die lis gelyk om weer te speel in die ere nie. Maar dit is 'n lieflike dag, ons het baie om voor dankbaar te wees, die feit dat ons hier kan wees, dat ons Jesus se opstanding saam kan vier, is 'n wonderlike voorreg. Ons is so dankbaar vir wat God vir ons alles doen, hoe hy ons help en dra, sy genade en sy liefde. So ek wil, ons moet net vandag weer op niet bewus wees daarvan. Ons vergeet dit soms, maar die Here is daar vir ons, hy help ons. Ek wil vra dat ons na mekaar toe net so sal draai, mekaar sal groet, kom ons sê vir mekaar net môre. Dalk sien jy iemand wat jy nie ken nie, sê vir hulle ook welkom hier by ons. Dan wil ek ook net vra dat ons net tot rus sal kom. Ons moet net bewus raak daarvan, ons is hier in Godse teenwoordigheid. Ons kom hier naartoe om God te aanbid, saam met mede gelowiges, om God te eer. En ons het 'n geleentheid om net weer daarvan bewus te raak. God is met ons. Ons is nie alleen nie. Ons het hoop. So, jy kan jou oë toemaak, en jy kan jouself net daaraan herinner. God is hier by my. Raak net bewus daarvan. Here ons God, ons het 'n nuwe dag gekry, het is 'n geskenk van U af, ons is dankbaar daarvoor. Ons dank U dat U nie 'n God is wat afwesig is nie, U slaap nie. Ons hoef nie U te probeer wakker maak of U aandag te probeer kry nie. U ken ons, U sien ons raak, U weet waardeur ons gaan. Dit is so wonderlik om dit te weet, U wat so groot en heilig en almagtig is, gee om oor ons, wat maar niks is nie. Ons leef maar net 'n tydjie hier op aarde. Teenoor U groot heelal en teenoor U is ons niks. So ons wil ook vra vandag, wat is die mens dat U aan hom dink? Soos ons in Psalm 8 hoor. Here, ons kan nie genoeg dankie sê nie, dat U vir ons sorg. Mag ons U teenwoordigheid ervaar, waar ons hier saam is. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons gaan 'n lied sing, God is hier teenwoordig, ons sing vers 1 van hierdie lied, dit help ons om net, om ook net bewus te raak daarvan, dat God hier teenwoordig is. Ons sing vers 1 en ons sing dit sittend saam. Thank you.
kers aansteek vir oggend, ook net as 'n herinnering dat God hier by ons is. Jesus leef en ons het hoop. Ons hoop is in hom gesetel, ook in hierdie gebroke wêreld. Asse, dankie o. Daar is lig en die duisternis kan nie hierdie lig uitgedoof het nie, hierdie lig van Christus. Dit gee vir ons baie hoop. Hy leef, hy oorwin, maar hy is ook by ons. Dis 'n wonderlike wete. Ek gaan vir ons lees uit Psalm 86 vers 1 tot 5. Miskien is dit 'n psalm wat vir jou ook hoop gee vir oggend. Dis 'n baie mooi psalm. Dis 'n gebed van Dawid. 'n Gebed van Dawid. Here, draai U oor. Antwoord my, want ek is magteloos en behoeftig. Beskerm my lewe, want ek is 'n getroue volgeling. Verlos U dienskneg wat op U vertrou. U is my God. Wees my genadig, my Heer, want na U roep ek die hele dag lank. Maak die hart van U dienskneg bly, want na U, my Heer, hunker ek. U, my Heer, is immers goed en vergewensgesind en oorvloedig in troue liefde teenoor almal wat na U roep. Dalk roep jy ook na die Here, jy's in 'n moeilike tyd, jy's bekommerd. Hoor dan ook net weer hierdie woorde. Die Here is goed. Hy's vergewingsgesind, oorvloedig in troue liefde teenoor almal wat na hom roep. En dis net so wonderlik om daarvan bewus te wees. Die Here se troue liefde. Hy is bereid om ons te vergewe, selfs al, ja, al was ons ongehoorsaam. Dis so wonderlik. Broers en susters in Christus, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan die Here loof, ons gaan die lied sing, ek weet verseker, ons sing vers 1 en 2 staande saam. Kom ons loof die Here. Verkoop is. Ons gaan vanoggend ons geloof saam bely en
Die apostoliese geloofsbelijdenis het waarskynlik in die tweede eeuw na Christus ontstaan. So, dit kom al baie lank aan, en dit is iets wat ons ook saam bind as Christene. Ons bely dit saam, dit herinner vir ons wat ons bely, wat ons glo. So, dit vat alles so vir ons saam. Kom ons staan en ons bely dan ons geloof saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom maar sit. Ons gaan vanoggend uit Psalm 85 lees en ek gaan net laat ons gaan van vers 8 tot 14 lees, maar ons gaan net so 'n bietjie deur die verse wat voor dit is, net daar deurgaan. Want dit help mens om net te weet waaroor gaan hierdie psalm voor mens nou by psalm 8, by vers 8 kom. So ons gaan net so 'n bietjie deur dit gaan. Hierdie is 'n psalm wat 'n mens kan help in 'n tyd van ontwrigting, in 'n tyd waar dit moeilik gaan, waar daar dalk 'n krisis is, waar jy onseker voel, waar daar desoriëntasie is, waar jy voel, jy ek het die Here se ingrype nodig. Ek raak moedeloos. Die situasie is nie maklik nie. En dan kan dit 'n mens weer reoriënteer en vir 'n mens weer hoop gee. Hierdie psalm is 'n gebed aan God. Is 'n gebed vir God se guns, God se vergifnis, dat God herstel sal bring, dat God uitkom sal gee. En as ons aan dit dink, dan dink ek vandag ook, ons voel met baie tye ook so. As mens kyk na hierdie land, gebroke wêreld, daar's soveel dinge wat maak dat ons ook voel, Here, gryp in, bring verandering, bring transformasie. So dit is waar hierdie gebed gaan. En dit word gerig met die verwagting dat God wel sal reageer. Dat God op 'n transformerende wyse sal reageer op hierdie gebed, dat God sal herlewing en welstand en herstel sal bring. Daar word in hierdie psalm in vers 2 tot 4 teruggedink aan God se genade, God se herstel en vergifnis in die verlede, nadat God vir 'n tyd lank kwaad was. So daar word eerstens teruggedink, hoe het God in die verlede ons gehelp, hoe het God ons gered. Dis baie belangrik dat 'n mens ook onthou as dit moeilik gaan. Hoe het God my al gehelp tot hier waar ek nou is? Want as dit moeilik gaan, kan mens dit vergeet. Dan raak mens moedeloos. Maar as mens onthou van God se troue liefde, dan weet mens, ek kan weer daarop staatmaak. So, dit getuig ook dat God 'n God is wat genadig is en vergewe. God bly nie vir altyd kwaad nie. Ons hoor in vers 2 tot 4 die volgende. Here, U was U land goedgesind. U het die lot van Jakob verander. U het die sonde skuld van die volk vergewe. U het al hulle sonde bedek. U het al U gramskap teruggehou. U het afgesien van die brandende toren. Maar
so dit verwys na iets in die verlede waar die volk in 'n moeilike tyd was en God het hulle vergewe. Maar toe bevind hulle hulle weer in 'n moeilike situasie. Dit was weer baie donker, dit was baie moeilik. En hulle het gevoel God is ver. En in hierdie moeilike situasie bid hulle dan nou weer tot God. Maar dit is met daai ingedagte dat God die een is wat hulle in die verlede gehelp het. Dis met daai met daai wete. En hulle glo dat hulle in hierdie situasie beland het omdat God weer kwaad is. Kwaad is oor hulle sonde. So weer is hulle in die moeilikheid as gevolg van dit. So hulle bid dan in vers 5 tot 8 dat God hulle weer sal vergewe. Dat God, dat daar 'n einde sal kom aan God se woede. Dat God hom weer sal ontferm oor hulle. Dat God weer sy troue liefde sal wys. Dat hy hulle sal herstel en sal heel maak en sal lewend maak. Ons hoor dit in die volgende verse. Herstel ons nou weer, o God wat ons verlos. Maak 'n einde aan die ergernis teen ons. Gaan u vir altyd teen ons toornig wees. Gaan u toorn voortduur van geslag tot geslag. U wil u ons nie maar weer lewend maak, sodat u volk hulle in u kan verheug nie. Here, laat ons weer die troue liefde ervaar. U verlossing skenk dit aan ons. Mens hoor net hierso dat weens mense eie keuses, weens die sonde wat 'n mens doen, kan mens in 'n baie donker, hopelose situasie beland, waar jy dan weer besef, net God kan my hier uithelp. Self is ek heeltemal verlore. Dit ervaar ons ook. Dit is die Here wat ons werklik kom help en red en herstel bring. Dan in vers 9 maak die spreker die verbintenis namens die volk om na God te luister. Maar dan word daar ook gesê, hulle moenie teruggaan na dwaasheid toe nie. Jy kan daai slide net wys Kobus vers 9. Sorry, vers 9. Hulle maak ook dan net daai, hulle word gewaarsku om nie terug te keer na dwaasheid nie, om nie weer af te dwaal nie. So daar's ook daai uitroep. God gaan vrede bring, maar ons moet nie afdwaal nie. En dan in vers 10 tot 14, dan maak die spreker dan God se antwoord bekend aan hierdie mense wat so uitroep na die Here, wat smag na sy verlossing en redding. En dit is 'n baie hoopvolle antwoord wat gegee word. God gaan herstel bring. God gaan alles transformeer. Die woord wat alles saamvat is vrede. Nou ons dink baie keer vrede is net daar's nie konflik en geweld nie. Maar die in die Hebreëus is die woord shalom. Dit is vrede, maar is ook baie meer as net vrede. Dit behels heelheid, herstel, totale welstand en welsyn, harmonie, versoening. In hierdie psalm sluit dit liefde, waarheid, voorspoed, getrouheid, geregtigheid en heerlikheid in. En dit is wat hierdie psalm vir die volk sê. Daar gaan heeltemal herstel kom. God gaan dinge verander. Daar gaan ware vrede kom. En dis iets waarna ons ook smag in hierdie gebroke wêreld. Ons gaan verder bietjie kyk na alles. Maar kom ons bid saam voor ons van vers 8 af lees. Here, in ons nood, as ons ook desperaat voel, soms weens ons eie swak keuses, dan kan ons na U toe draai. Dan kan ons uitroep na U toe. Dan kan ons dink aan die troue liefde en U genade wat U deur die jare aan ons gewys het. Here, ons kan nie sonder U nie. In ons land is daar baie uitdagings. Ons kan net na U toe draai. Ons soek ook herstel en herlewing, reg en geregtigheid, vrede. Here, ons bid dat U met ons sal praat as ons vandag ook uit die woord uit gaan lees. Maak ons
toeganklik vir wat U wil sê. Help ons om te luister en om daarop te reageer. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. So ons gaan lees van vers 8 tot 14 uit Psalm 85 en ek lees vir ons uit die 2020 vertaling. Here, laat ons weer U troue liefde ervaar. U verlossing skenk dit aan ons. Ek wil hoor wat God die Here sê, want hy praat oor vrede vir sy volk en sy getroue volgelinge. Hulle moet net nie terugkeer na dwaasheid nie. Sy verlossing is beslis naby die wat vir hom ontsag het, sodat sy heerlikheid in ons land 'n tuiste kan hê. Troue liefde en waarheid ontmoet mekaar. Geregtigheid en vrede omhels mekaar. Waarheid sal uit die aarde spruit. Geregtigheid uit die hemel neerkyk. Daarby sal die Here gee wat goed is en ons land sal sy opbrengs lewer. Geregtigheid gaan voor hom uit en baan vir sy voetstappe die weg. Ons lees net tot so ver. So ek dink as mens nou hierdie psalm gebruik as 'n manier om ook te bid tot God, dan dink ek kan ons dit op soos volg doen. Ons kan begin met vers op grond van vers 2 tot 4 en ons kan terugdink aan hoe God ons self in die verlede gehelp het. So vat dit 'n paar oomblikke. Hoe het God jou gehelp al toe dit baie moeilik was? Toe dit vir jou donker was, toe dit vir jou gevoel het, hierdie is die einde, ek weet nie, hoe gaan ek hier uitkom nie. Vat net 'n paar oomblikke en raak bewus daarvan. Dalk was dit deur hierdie week, of vroeër hierdie jaar. Dink net daaraan vir 'n paar oomblikke, hoe jy God se genade en troue liefde ervaar het. Here, dit is goed vir ons om terug te dink aan hoe U ons in die verlede gehelp het. Ons elkeen sal kan getuig daarvan. Ons vergeet dit soms. As dit moeilik gaan, kan ons maklik net in dit vaskyk wat heidaglik gebeur. Maar as ons terugdink, as ons hoor wat mense in die Bybel sê van U getrouheid, dan weet ons, U is daar vir ons. U los ons nooit nie. Dankie daarvoor. Ons kan ook dink aan ons gemeente, hoe U ons gehelp het deur die jare. Dis nou al oor die 60 jaar, ons is dankbaar. Ook daar was baie moeilike tye in daai tyd, maar steeds is ons vandag hier. En ons dank U daarvoor. Ons kan dan verder gaan op grond van vers 5 tot 8, kan jy bid vir jouself as jy gaan dalk nou deur 'n moeilike tyd of jy weet van iemand wat deur 'n moeilike tyd gaan. Iemand na aan jou is dalk siek. Iemand na aan jou het dalk gesterf. Jy dink aan die mense wat nou hartseer is. So kan ons ook dan net bid. Jy kan dink aan hierdie land waarin ons is met al die uitdagings. Dalk wil jy net daaroor bid. Vra Here, kom bring uitkoms, bring herstel. Ons smag na U vrede. So vat net 'n paar oomblikke en doen dit. Jy kan vir jouself bid of vir iemand of net vir hierdie land, ons gebroke wêreld.
Here, vandag bid ons vir almal wat hartseer is, wat treur, wat verlies ervaar, wat moedeloos is. Vir wie dit voel, dis net donker. Here, mag U daar hulle ontmoet. Mag U mense oor hulle pad stuur, mag U hulle troos, mag U hulle innerlik krag gee. Dankie dat ons hierdie dinge kan vra. Here, ons bid ook vir ons land. Daar's baie korrupsie, daar's baie geweld, daar's skrikkelike dinge. Partykeer wil mense dit eers mee opnoem nie, dit maak mens so hartseer. Verkeerde dinge gebeur. Dit is nie soos U wil hê dit moet wees nie. Here, ons bid dat U sal intree, dat U herstel sal bring, dat U liefde en U waarheid en U geregtigheid en vrede sal kom. Here, help ons ook om dit te bring waar ons kan. Here, ons is U medewerkers. Dankie dat U ons ook wil gebruik en dat ons die voorreg het om saam met U te kan werk. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Op grond van vers 9 word ons uitgenooi om ons ook weer toe te wy aan die Here, om getroue volgelinge van Hom te wees, om nie te val vir dwaasheid nie. Daar is baie dwaasheid daar buite. Daar's mense wat vir mense sê om op allerlei maniere te leef, maar dit is nie soos wat die Here wil hê nie. So ons het altyd maar mense staan en met keuses maak. Maar vandag word ons uitgenooi om ons weer toe te wy na die Here se pad, die regte pad. Die Bybel sê vir ons hoe ons moet leef. Jesus het vir ons dit gewys. Maar ons, die Heilige Gees is ook vir ons gegee om ons te help om die regte pad te kan loop. Maar ons moet vir die Here vra, Here, vorm ons, help ons. Help ons om te kan leef soos U vra. So dis ook iets wat jy kan doen vandag. Here, ek wy my weer aan U toe. Here Jesus, U is die koning, U is die Here, nie ek nie. Ek buig onder U heerskappy. Dis ook iets wat 'n mens voor kan bid in ons land. Daar's so baie wat sê hulle is Christene, maar kyk hoe lyk die land. Dit is baie hartseer. En dan in vers 10 tot 14, soos ons gehoor het, word daar gepraat oor die verlossing, die herstel, die uitkoms, die vrede wat God gaan gee. En ons hoor dit, ek gaan net weer dit lees vir ons. Sy verlossing is beslis naby die wat vir hom ontzag het, sodat sy heerlikheid in ons land te tuiste kan hê. Troue liefde en waarheid ontmoet mekaar. Geregtigheid en vrede omhels mekaar. Waarheid sal uit die aarde spruit. Geregtigheid uit die hemel neerkyk. Daarby sal die Here gee wat goed is en ons land sal sy opbrengs lewer. Geregtigheid gaan voor hom uit en baan vir sy voetstappe die weg. Nou hierdie verse gee vir ons woorde om te droom oor God se koninkryk. Die koninkryk wat in Jesus aan die een kant reeds gekom het. Ons is nou in koninkrykstyd, so mense hoor nou baie dit. Was belangrik dat ons bewus is daarvan. Die koninkryk het in Jesus reeds aan die een kant gekom. Dinge het al reeds begin verander. God se vrede en geregtigheid en herstel het al reeds begin. Met Jesus se opstanding weet ons dit. Dit het al begin. Dinge is nie meer soos dit was voor Jesus gekom het nie. Dinge het reeds begin verander. Maar die koninkryk is ook komend en dit gaan ook teen volle kom. Dit moet ons ook weet. Jesus is aan die werk. Hy is besig om voort te gaan met sy werk. En hy gaan weer kom om dit te voltooi. Ons kan uitsien na daai wonderlike toekoms van God. Na God se vrede ryk. Daar gaan 'n einde kom aan boosheid en sonde en geweld en al hierdie slegte dinge. Ek het nou in die week gekyk hoe daar by DStv se
daar waar hulle is in die stad, het 5 mans ingekom met gewere en allemaal beroof. Een tyd terug was om Attie, waar hy klas gee, ook so beroof. So sulke goed gebeur, dit is nie hoe God dit wil hê nie. Daar is korrupsie, mense word uitgebuit. Daar is verskriklike dinge wat gebeur. Dit moet ons hartseer maak. Want dit is nie hoe dit gaan wees in God se koninkryk nie. So, ons moet net onthou, hierdie goed beteken nie, Jesus is nie meer in beheer nie. Hy is in beheer. Ons is op pad na sy goeie toekoms. Niks kan dit keer nie. Hy gaan weer kom. So, dit is baie belangrik dat ons nie dit vergeet nie. Dat ons nie net vaskyk hieraan nie, in wat ons hier sien nie. Dan raak ons moedeloos. So hierdie psalm herinner ons aan die koninkryk wat ten volle gaan kom. Dit gee, ons sien uit na daai geregtigheid en vrede. Nou, om ten volle altyd in die teenwoordigheid te wees van die drie enige God, in die nabye teenwoordigheid. Ons sien uit na einde aan lyding en siekte en pyn. Dit konfronteer ons gereeld hier op aarde, maar dit gaan tot 'n einde kom. Die vernuwing en die herskepping en die genesing van die wêreld het reeds begin. Jesus se opstanding getuig daarvan. So, ons leef nou in hierdie tussentyd, tussen Jesus wat gekom het en Jesus wat weer gaan kom. Maar dit is baie belangrik dat in hierdie tyd bid ons. Ons bid dat God se koninkryk sal kom, dat sy wil sal geskied. Maar dit is iets wat ons self kan laat gebeur nie. Dis God wat dit gaan gebeur. Hy gaan die transformasie bring. Die nuwe hemel, die nuwe aarde. Hy gaan 'n nuwe begin maak. Maar ons moet ook leef vir God se koninkryk. Ons moet ook leef soos wat Jesus vir ons sê om te leef. Hy sê vir ons, hy wys vir ons, hoe moet ons lewe? Waaroor gaan God se koninkryk? So, ons moet elke dag probeer om iets van God se koninkryk sigbaar te maak. As ons omgee vir iemand wat swaar kry, dan wys ons iets van God se koninkryk. Daar kom iets van God se koninkryk. As ons vredemakers is, dan daar kom, as ons vrede maak, kom daar iets van God se koninkryk. Ons maak iets daarvan sigbaar, van die vrederyk. As ons mense help wat onderdruk word, dan kom daar iets van God se koninkryk. So, ons moet in diens staan van die koms van God se koninkryk. Ons kan allemaal tekens van God se koninkryk oprig. Van dit wat kom, te midde van wat hier aangaan in hierdie gebroke wêreld. Ons moet honger en dors na reg en geregtigheid. Dit moet vir ons ontstel as al mense is wat nie kos het, die wat swaar kry. Mense wat koud kry. Ons moet nie maar net verby dit kyk nie. Want dan vergeet ons van God se koninkryk. En wat dan gaan kom. As mense hartseer is, moet dit ons raak. Ons moet hulle troos. Ons gaan nie almal kan help nie, maar daar kom mense oor ons pad wat ons wel kan help. Maar die heel belangrikste is liefde. So maak ons veral God se koninkryk sigbaar. As ons lief het. So ons moet ook mense uitnooi om Jesus te aanvaar as hulle verlosser. As hulle Here. Maar daar is ook, dit is nie net praat nie. Ons dade moet ook in diens wees van God se koninkryk. So ons wag ook na met afwagting dat dinge wel sal verander. Ons weet dit gaan kom, maar ons bid nou al. Here, laat U koninkryk kom. Laat U wil hier geskied. Laat dinge raak soos wat dit gaan wees vorentoe, as U koninkryk ten volle kom. Daar's soveel dinge wat maak dat ons net besef, die skepping moet herstel word. Dit voldoen nie aan God se skepingsdoel nie. Dinge moet reggemaak word. So, ons moet bietjie gaan dink, wat is God se droom ook vir hierdie stad?
Wat wil God graag hier sien? Waar is dinge nie reg volgens God nie? En hoe kan ons dit beter maak? Hoe kan ons herstel bring? Hoe kan ons heelwording bring vir mense? Dan help ons om lig te bring. En dan dryf ons die bose weg. Daar kom verandering. En mense sien dat dit goed is as jy leef onder God se heerskappy. So ons elkeen word gestuur ook na plekke waar daar nie vrede is nie, waar daar hartseer is, waar mense onderdruk word. Daar's baie sulke geleenthede waar ons 'n verskil kan maak. En dit is soms selfs op kleiner maniere. Soms as 'n mens ook net omgee en liefhet, dien, dan maak jy 'n groot verskil. Mense verwag dit nie meer nie. Maar ons kan nou al iets wys van God se goeie toekoms. Jesus trek ons in by sy werk. Hy maak van ons medewerkers. So ons moet nie maar net agteroor sit en wag vir Jesus om weer te kom nie. Ons het werk om te doen. Jesus stuur ons in hierdie wêreld in. Ons moet die evangelie gaan uitleef met woord en daad. Ons moenie net praat nie. Ons moet ons lewe maak ook saak. Jesus het nie net gepraat, hy het ook wat hy gesê het uitgeleef. So ons hele lewe moet getuig van Jesus, dat hy koning is. Dit word sigbaar in hoe mens elke dag lewe. So die goeie nuus is, ons kan 'n verskil maak. As mens nou dink net hierdie gemeente, as almal uitgaan en 'n verskil maak, vir Jesus gaan leef, gaan lief hê, gaan dit 'n groot impak hê al klaar. Almal werk of nie almal nie, maar jy werk iewers, jy gaan bedags iewers, jy kom in kontak met mense. Dis 'n geleentheid. Maar ons moenie fokus verloor nie. Ons is op pad na God se goeie toekoms, maar ons staan ook in diens van God se koninkryk. En ons hoef nie bang te wees nie. Ons kan weet ons toekoms is veilig by God. Niks kan dit van ons wegvat nie. En dit gee vir ons moed. Dit gee vir ons hoop om in hierdie wêreld voluit te leef. Maak nie saak hoe mense reageer of wat mense sê nie. Ons behoort aan die Here en dit is ons bron van troos. Kom ons bid saam. Here, vandag kan ons net weer besef hoe goed U is. U luister na ons. Ons hoor dit in die Bybel, U begin oor en oor, U begin weer. U skryf nie die mens af nie. Here, U het ons lief. Maar ons weet, Here, dinge hier op aarde is nie hoe U dit wil hê nie. Ons leef in 'n gebroke wêreld. Here, ons kan nou of heeltyd net kla daaroor en mismoedig raak, of ons kan bid en ons kan werk. Ons kan kyk, hoe kan ek 'n bietjie lig bring waar ek gaan? Hoe kan ek vir mense wys dat daar 'n Here is? Here, help ons om so te leef dat mense vir U en ons raak sien. U liefde, U genade, U omgee. Here, daar's baie nood om ons. Daar's mense wat swaar kry. Dankie dat U ons ook seën om ander te seën. Here, ons weet U is aan die werk en U koninkryk gaan kom. Dit gee vir ons baie hoop. Want baie keer voel dit vir ons net daar's soveel boosheid, daar's soveel verskriklike en verkeerde dinge wat gebeur. Maar U is steeds in beheer en ons moet leef vir U, ons koning. Met U hulp en U krag kan ons dit doen. Dankie vir U groot genade. Dankie dat U na ons luister as ons uitroep. Dankie dat U ons deur die storms help. Ons kan op U vertrou. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Daar's nou geleentheid vir die gee van die dankoffers en dan gaan 'n paar afkondigings ook aan nagedeel word.
Jesus self help diens daarso. Kom kuier 'n bietjie saam oor 'n koppie koffie of tee. Ons het verlede keer ook afgekondig dat Dominee Robbie se Telkom landlyn is gekanselleer, so as jy vir hom wil kontak, gebruik sy sel, die nommer is daarso. Die 18de Augustus bied die eiendomskommissie en die geldsaakkommissie so 'n bietjie van 'n konsert aan hier by ons in die kerk. Gert Koetser, wat al voorheen by ons opgetree het, kom optree, en dat die Abitro Mannekoor gaan ook so 'n paar liedere daar sing. Dit is nou die 18de Augustus, is R50 vir volwassenes, en dan kinders is skooliere is R30. Nader aan die tyd sal die kaartjies beskikbaar wees. Kom ondersteun ook asseblief hierdie poging van ons vir ons insameling. Die toiletgeriewe vir mense, persone in rolstoele is nou ingerig hier agter. Dit lyk baie baie mooi. Baie dankie ook aan die eiendomskommissie, Benny. Ons het lidmaatskap ontvang van Aletta Moller. Sy is vanuit Naagoos. Sy baie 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 welkom hier in Nooit Gedagte. Ek het twee verjaardag, Elana Ferreira en Jennifer Klee verjaar vandag. En ook almal wat in die week verjaar, mag julle in die nuwe lewensjaar regtig die Here se nabyheid en sy vrede ervaar. Op ons gebedslys het ek 'n paar name. Aletta Kap het operasie gehad, sy herstel na dit. Weyers Oosthuizen is in die hospitaal, verstaan ek. Anna de Vos se broer, sy seun is oorlede. En dan in gesimpatie ook met die familie van Betsy Retief, wat oorlede is. Doreen van As is gesondheid. Silma Watkins se broer, sy seun, het hartaanval gehad. Wessel van der Walt gaan binnekort vir sy kiebo, ons sê vir Wessel ook baie sterkte daarso. En dan kan ek vra, Hein Duisel, een van ons oud abitiokoorlede, sy vrou is skielik oorlede, kan asseblief vra ook vir Hein in die gebede aan die Here opdra. Ons bid vir al die mense wat siek is, wat in die hospitaal is, wat hartseer is. Heel onder aan die bladsytjie is daar so 'n advertensietjie van Gerard. Dis nou Kotie en Weyers Oosthuizen se seun. Hy doen herstelwerk aan motors, enige tipe herstelwerk. En 10% van dit wat hy daar uit ons gemeente kry, gaan na die kerk toe. Kom ons ondersteun ook hierdie poging van hom. Baie dankie. Ja, kom drink lekker. Jesus, nou is hy baie hard, Kobus. Kom drink lekker koffie en tee na die tyd. Dit is 'n goeie geleentheid om ook ander mense te ontmoet. En as jy ook nuut is by ons, dan is dit 'n lekker geleentheid om deel te raak. Maar ek wil ook net vra, as jy 'n besoeker is vanoggend, besoekers, steek asseblief julle hand op. Ons gee net 'n kruisie wat sê welkom by Nooit Gedagte. Om Attie gaan goed daar uitdeel asseblief. Daar is ons besoeker. Ja, daai kant om Henry is ook so 3 of so, ja. Daar is 'n hand ook. Baie welkom. So julle is welkom almal om 'n bietjie koffie te kom drink. Ons gaan kyk om so elke tweede Sondag koffie en tee te hê, so maak dit ook 'n gewoonte. Moenie dadelik huis toe gaan nie, kom drink eers 'n bietjie koffie en tee. Ons het ook daai gemeenskap nodig as Christene. Ons slotlied is Helder skyn die lig vir die nasies. Ons gaan vers 1, 3 en 5 saam sing. Ons sing dit staande saam. Helder skyn die lig vir die nasies, 'n vreugde glans om die mense te verlig, tot die hele wêreld kan sien is die lig. Mag die lig hier deur ons skyn, balsem bring herstel vir die wonde,
'n sagte saal vir die mense met ons seer, tot die hele wereld kan sien dat u genees. Mag u troos hier deur ons bied. U is koning hier op die aarde, die mense vra na u wil om u te eer, tot die hele wereld kan juig met u regeer. Laat u rijk hier in ons kom, laat u rijk hier deur ons kom, laat u rijk hier Here. Julle kan weet dat die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle sal wees en bly. Amen. Dan sing ons gaan dan heen. Gaan dan heen. Gaan in vrede, my kind, gaan doen wat ek jou vra. Versprei my lig, gaan leef my liefde, my kind, onthou, ek is altyd daar. Kijk, ek gaan voor jou uit, ek maak die pad gelyk. Ek is langs jou om jou veilig vast te hou. Ek is achter jou, ek keer die bose weg van jou. Ek is onder jou, as jy sal val, dan draai ek jou. Gaan dan heen, gaan in vrede, my kind, gaan doen wat ek jou vra. Versprei my lig, gaan leef my liefde, my kind, onthou, ek is altyd daar. Kijk, ek is rondom jou, want ek beskerm jou. Ek is bokant jou, want ek wil jou graag sien. Ek is binne jou, ek lei jou deur my Heilige Gees. Die sien van God drie enig sal vir ewig met jou wees. Gaan dan heen, gaan in vrede, my kind, gaan doen wat ek jou vra. Versprei my lig, gaan leef my liefde, my kind, onthou, ek is altyd daar.